Goeienaand mense, baie welkom by nog 'n selgroep. Dit is my wonderlike voorreg om die woord van die Here met julle te kan deel. Ek vertrou dit gaan met elkeen van julle goed. Ek vertrou op die Here dat dit met julle gees goed gaan, dat julle nog steeds honger en 'n ywer het vir die Here, dat julle die tyd uitkoop vir God, dat julle steeds God soek in sy woord, God soek in gebed. En ek vertrou die Here dat soos wat julle dit doen, soos wat julle God soek, dat sy woord tot vervulling sal kom wat hy vir ons sê, dat in die tyd wat ons God soek, sal hy ons altyd voorspoedig maak. Amen. Kom ons sluit die oë en dan bid ons saam. Heilige Here Jesus Christus, Abba Vader, ons loof en ons prys U wonderlike naam. Vader, dankie vir nog 'n week. Here, dankie vir die goedheid en die liefde oor ons. Dankie Here vir U genadehand in ons lewens wat ons elke dag kan sien. Ons dankie Here dat ons U werke kan sien. Ons dankie Here dat ons U kragte kan sien beweeg. Ons dankie Here dat ons kan sien, Vader, hoe U gebede beantwoord. Here, hoe U mense uitred uit nood uit, hoe U mense help, Vader, in moeilike omstandighede. Vader, waarlik, soos U woord sê, U oor het nie doof geword nie, U hand het nie kort geword nie, Here. Ons dankie vandag dat U 'n goeie God is. Ons dankie dat U medelee met ons het, dat U vir ons is, saam met ons is in alles wat ons doen. Vader, ek bid U seën hierdie week oor elkeen van ons selfgroeplede, Vader. Bless hulle, beskerm hulle, maak hulle toe onder die kosbare diersame bloed van Christus. Vader, ek bid vandag verryk hulle op alle gebiede van hulle lewens en mag dit met hulle elkeen net goed gaan. Vader, ons bid ook so vir vanaand se woord, vir vanaand se boodskap, dat hierdie boodskap sal seën, hierdie boodskap sal salf, dat U sal doen nie meer, Vader, wat U mee wil doen, Here. Mag U woord sy snelle loop gaan, Here, en mag U vir ons die openbaring in ons harte gee, die woord op ons harte vas lê, Here, sodat dit, Vader, tot nut kan kom, tot vrug kan kom, tot 'n gebruik kan kom in elkeen van ons lewens. Ons eer U voor, Vader, in Jesus naam. Amen. Prys die Here. Die titel van vanaand se selgroep is die salf wat oë oopmaak. Die salf wat oë oopmaak. Julle kan saam met my julle Bybels oopmaak, dan lees ons in Markus 8. Markus 8 gaan ons lees vanaf vers 22. En hy het in Betsaida aangekom, en hulle het 'n blinde man na hom gebring en hom gesmeek om hom aan te raak. Hy neem toe die blinde by die hand en lei hom uit buitekant die dorp. En nadat hy in sy oë gespieg en hom die hande opgelê het, vra hy hom of hy iets sien. En hy kyk op en sê, ek sien die mense, want ek sien hulle soos bome rondloop. Daarna lê hy weer die hande op sy oë en laat hom opkyk, en hy is herstel en het almal van ver af duidelik gesien. En hy het hom na sy huis gestuur en gesê, moenie in die dorp gaan, of dat aan iemand in die dorp vertel nie. Net tot sover. Nou, dis 'n baie interessante gedeelte hierdie, en ek is seker elkeen van ons het al hierdie gedeelte gelees, en oor hierdie gedeelte gewonder, want is my interessant, hoe Jesus Christus soveel unieke maniere gehad het, wat hy mense genees het. Daar was nie 'n vaste resep wat hy gevolg het nie, daar was nie 'n vaste plek waarin hy mense gevat het, om hulle te genees en vir hulle te bid nie, maar elke wonderwerk is uniek op sy eie, en Jesus Christus was absoluut dinamies gewees. En vir interessantheid, as ons deur die boek Markus gaan lees, gaan ons sien, daar is 4 keer verwys na spoeg. En in 2 van die gevalle, was dit waar Jesus Christus self gespoeg was deur mense, om van hom 'n bespotting te maak, om hom te verneder, en ook om Jesus te verkleineer en om basies te vloek. In 2 gevalle het dit met Jesus gebeur, maar interessant, dan lees ons ook van 2 gevalle, waar Jesus self ander gespoeg het. Maar Jesus Christus wat ander gespoeg het, was nie gewees tot hulle vernedering nie, of tot hulle vervloeking nie, nee, dit was juis gewees tot hulle genesing. En Jesus het 2 keer wonderwerke gedoen, net in die boek Markus, waar hy sy spoeg gebruik het. Die een keer het hy dit gebruik, toe hy 'n dowe man laat hoor het, en in hierdie gedeelte lees ons, waar Jesus Christus sy spoeg gebruik het, om 'n blinde man sy oë te open. Nou, wat vir ons gaan uitstaan in hierdie gedeelte, is die feit dat Jesus 2 keer gebid het. Ons lees in soveel wonderwerke, waar Jesus 'n woord gespreek het, en mense het gesond geword, of mense het selfs aan Jesus se klere geraak, en dit was genoeg gewees vir hulle genesing. Maar wat maak hierdie gedeelte anders? En hoekom was dit gewees
dat Jesus Christus vir hierdie man 2 keer die hande moes oplê voordat hy volkome siende geword het? Is dit miskien omdat die siekte van blindheid so moeilik is om te genees? Glad nie. Is dit miskien was Jesus autoriteit in hierdie geval nie genoeg nie? Dis glad nie so nie. As ons hierdie gedeelte gaan oplees en mooi na die gedeelte gaan kyk, gaan ons sien die probleem was nie by Jesus Christus gewees nie, maar die probleem was by die blinde man gewees. En die probleem wat die blinde man gehad het, is sy geloof was nie volkome gewees nie. Nou hoekom kan ek so sê? Hoekom sê ek vandag dat die blinde man se geloof was nie volkome nie? Daar's 2 redes daarvoor. En die eerste rede hoekom ek so sê, is julle kan lees in vers 22, die eerste vers van hierdie gelykenis, of nie gelykenis nie, van hierdie wonderwerk wat opgeteken is. Vers 22 sê, en hy het in Betsaida gekom, en hulle het 'n blinde man na hom gebring, en hom gesmeek om hom aan te raak. Ek lees weer, en hulle het 'n blinde man na hom gebring. Baie interessant, hulle het 'n blinde man gebring. Met ander woorde, die blinde man se vriende het hom basies na Jesus toe gesleep. Nou wat interessant is van hierdie gedeelte en hoekom dit interessant is gaan vergelyk hierdie gedeelte met die genesing van 2 blindes in Jerigo. En dit kan julle gaan lees daar in Matteus 20 vers 29 tot 34. Is daar ook 'n wonderwerk opgeteken waar 2 blinde mense genees word. Maar wat die 2 gedeeltes uniek maak, is die 2 blindes van Jerigo het self uitgeroep toe hulle hoor Jesus Christus stap verby. Hulle het gehoor van Jesus Christus en hulle het geloof in hom gehad. En toe hulle hoor hy stap verby, het hulle al hoe harder uitgeroep en gesê, Here seun van Dawid, wees ons barmhartig. En ons almal ken hierdie wonderwerk. Ons weet dat die skare het die blinde mense bestraf en vir hulle gesê, bly julle stil, julle pla vir Jesus, julle pla die meester. Maar hoe harder die skare die blinde mense bestraf het om stil te bly, hoe harder het hulle uitgeroep tot God, hoe harder het hulle tot Jesus geroep vir hulle genesing. En Jesus Christus het hulle stil gestaan en gesê, wat wil julle moet ek vir julle doen? En hulle sê, Jesus, ons wil hê dat U ons aanraak, dat ons kan sien. En Jesus sê, ek wil dit ook hê, laat julle siende wees. En die Here het hulle aangeraak, en die woord van God sê dit so mooi, ek dink is daar in vers 33, sê die Here, en dadelik het hulle oë oop gegaan, en het hulle gesien. Baie interessant, en dadelik het hulle oë oop gegaan, en het hulle gesien. Maar daar was 2 blinde mense, wat self 'n honger gehad het vir Jesus Christus, wat self tot hom uitgeroep het, en dadelik het hulle genesing gekom. Maar hier lees ons van 'n blinde man van Betsaida, wie se vriende hom na Jesus toe gelei het, wie se vriende self Jesus gesmeek het, om hom aan te raak, en om hom aan te hoor. En daarom sien ons hierso, dat Jesus het 2 keer vir hom gebid, voordat hy siende geword het. En die tweede rede, hoekom ek sê dit is as gevolg van hierdie man se geloof, is opgeteken in 'n vers in Lukas 10 vers 13. Die van julle wat julle Bybels by julle het, kan saam met my oopmaak, dan lees ons gou daar in Lukas 10. Lukas 10 vers 13. Wee jou Chorazin, wee jou Betsaida, die stad waar Jesus nou net die blinde man genees het. Wee jou Chorazin, wee jou Betsaida, want as in Tyrus en Sidon die kragtige dade plaasgevind het wat in julle plaasgevind het, sou hulle lankal in sak en as gesit en hulle bekeer het. Baie interessant, hier kom Jesus Christus en hy gee 'n profesie teen Betsaida. En hy sê, wee jou Betsaida, want as die kragtige dade wat in jou plaasgevind het, in ander stede soos Sidon en Tyrus plaasgevind het, sou hulle in sak en as bekeer het. Maar in jou het kragtige dade plaasgevind en jy het nie bekeer nie. Jy het nie van jou weë verander nie. Jy het nie geloof opgeneem en geloof in my aangeneem en bekeer nie. En daarom het die Here hierdie harde profesie teen hulle gespreek. So as ons hierdie vers lees, sien ons dat die stad Betsaida was eintlik 'n stad gewees vol mense wat ongeloof gehad het. Vol mense wat maar regverdig was in hulle eie oë en wat aangegaan het met die lewe. Al was Jesus Christus daar om hulle uitnemender weg te wys. Al was Jesus daar met kragtige wonderwerke en dade voor hulle, het hulle by die wonderwerke en die tekens wat hy gedoen het, nie gelowig geword nie. En dit sê vir ons dat hierdie mense van Betsaida se harte was verhard gewees.
Want 'n verharde hart sien nie die werke van God raak nie. 'n Verharde hart het nie die geloof in Christus om te bekeer en te verander nie. En daarom kan ons aflei dat hierdie genesing van hierdie man is eintlik maar profeties oor die toestand van die stad Betsaida gewees. Dat hulle harte nie volkome was nie, dat hulle harte en die kondisie van hulle harte nie gekenmerk was met geloof in Jesus Christus, soos wat baie ander stede gekenmerk was nie. En daarom sien ons in die woord van God dat Jesus self sê, in sy eie moederstad, waarvandaan hy kon hy min kragtige dade doen, omdat dit met ongeloof gekoppel was. En mense, dit is so mooi in hierdie gedeelte, as julle gaan lees in vers 23, sien julle, toe hulle die blinde man in Betsaida vir Jesus bring, wat het Jesus Christus gedoen? Daar staan in vers 23, hy neem toe die blinde by die hand en lei hom uit buitekant die dorp. Baie interessant dat Jesus Christus die man uit die dorp Betsaida uitgevat het en daar vir hom gebid het en daar vir hom die hande opgelê het. En dit is net interessant om die dinge te lees, want dit wys vir ons dat daar waar ongeloof is, gaan ons nie die hand van die Here sien beweeg nie. Maar die oomblik toe Jesus Christus daai man uit die stad uitgelei het hy daar vir hom die hande opgelê, daar in sy oë gespieg en die man aangeraak en die man het siende geword. Maar wat vir ons interessant is dit is as gevolg van die blinde man se vriende wat hy tot genesing gekom het. Dit is as gevolg van hulle geloof, want dit was hulle wat die geloof in Christus gehad het om die blinde man tot by hom te bring, en dit was hulle gewees wat Jesus Christus gesmeek het om hom die hande op te lê en vir hom te bid. En dit is my so mooi hierdie, want kyk wat is die Engelse woord, hoe progress hierdie wonderwerk. Die blinde man se vriende het die geloof. Hulle bring hierdie man wat self sy hart nie reg is nie, bring hulle na Jesus Christus toe. En terwille van hulle geloof, neem Jesus Christus hierdie blinde man aan en lei vir hom die hande op. En ek glo dat met die eerste gebed, toe hierdie man gedeeltelik kon sien, onthou hy kon glad nie sien nie, nou sien hy gedeeltelik, en Jesus vra vir hom, wat sien jy? En hy sê, ek sien mense soos bome rondloop. En daarna het Jesus weer vir hom die hande opgelê en weer gebid, en het hy volkome siende geword. Ek glo die mense se geloof was genoeg gewees om hom tot by Jesus Christus te bring. Jesus Christus het hom aangeraak, hy het gedeeltelik begin sien, en van daar af glo ek, was sy eie geloof voldoende gewees om hom deur te trek, en Jesus het weer hande opgelê, en dit was genoeg gewees vir hom om volkome siende te word. Maar wat interessant is dat ons hierdie gedeelte gaan lees, gaan ons sien, dat ons self het 'n verantwoordelikheid om ons eie harte oop te maak. Mense kan ons tot by Jesus Christus lei, mense kan ons tot by hom bring, maar daarna is dit ons verantwoordelikheid om ons hart oop te maak vir Jesus Christus, sodat hy kan inkom, en sodat hy vir ons kan genesing bring. En hierdie gedeelte spreek net vir my boekdele, dit wys net vir my, hoe groter jou persoonlike honger is, hoe groter jou begeerte is, hoe groter jou soeke vir God, en hoe groter jou geloof in God, wys dit vir my, hoe groter gaan die resultaat wees, en hoe groter gaan die eindresultaat wees, en hoe groter gaan die beweging van God se hand in jou lewe wees. En as ons hierdie gedeelte lees, gaan ons sien, dat Jesus Christus het basies die salf gegee, wat hierdie man nodig gehad het, vir sy oë om oop te gaan. En hoekom praat ek van salf? Julle kan saam met my julle Bybels oopmaak by Openbaring 3 vers 18. Openbaring 3, net vers 18 gaan ons lees. En daar staan, en ek raai jou aan om van my te koop goud, wat deur vuur gelouter is, sodat jy kan ryk word, en wit klere dat jy jou kan aantrek, en die skande van jou naaktheid nie openbaar word nie, en salf om jou oë te salf, sodat jy kan sien. So mooi, ek raai jou aan om van my te koop, salf om jou oë te salf, sodat jy kan sien. En mense, die salf waarvan God praat, gaan ons net by hom kry. Jy gaan nie hierdie salf op 'n rak gaan koop nie. Jy gaan nie hierdie salf by Dischem gaan kry nie. Hierdie salf wat die oë oopmaak, kom uit die mond van Jesus Christus uit. Hierdie salf word geaktiveer deur geloof in Christus en deur die woorde en deur dit wat by sy mond uitgaan. Dit is die salf wat die oë van die mens sal oopmaak om werklik te sien soos wat God wil hê hy moet sien. Mense, dit is een ding wat ek en jy in vandag se tye nodig het. Is ek en jy het nodig
om ons oë oop te maak, om dinge te sien soos wat dit werklik is, soos wat God wil hê ons moet sien. Want een ding moet ons besef, en dit is dat die mense van die wêreld word verblind. Die mense van hierdie wêreld sien nie dinge soos wat God dit sien nie. Omdat hulle harte verhard is hulle oë ook verblind en sien hulle dinge nie reg nie. En dis iets wat ek hierdie week gesien het in die beradingskantoor. Ek het hierdie week 'n man beraad wat ongelukkig diep in die wêreld is. En hy het my kom sien, en dis eintlik die eerste ou wat my kom sien het, wat eerlik vir my gesê het, is hy is nie reg om sy hart vir die Here te gee nie. Hy is nie eintlik hierso om reg te maak met die Here en om te bekeer nie. Hy is eintlik net hierso om te kyk of hy sy huwelik kan red, om sy vrou terug te kry. En hy het aan my erken en gesê dat hy is besig met onderwêreldse dinge, om geld bymekaar te maak, om vir sy vrou geskenke en geld bymekaar te maak, om op die einde van die dag haar hart terug te wen na hom toe. En ek sê vir hom, broer, dit is iets wat die Here nie kan seën nie. God gaan nie jou seën as jy in ongeregtigheid optree om jou vrou terug te wen nie. En die man het vir my gesê, dit maak nie eintlik saak nie, want sy intensies is suiwer en sy intensies is reg. En hy het gesê, in sy eie oë doen hy reg, in sy eie oë is sy hart suiwer en is sy hart reg, want hy wil tog net sy eie vrou terugwen en sy huwelik herstel. En mense, dit is hoe verblind die wêreld daar buite is. Hierdie man is bereid om God eenkant toe te skuif en te sê, hy gee nie om of hy verkeerd doen nie, hy gee net om sy vrou terug te wen. Met ander woorde, sy vrou is sy skat, en God is ver tweede, derde, vierde, vyfde in sy lewe. En hierdie man is regverdig in sy eie oë, en dit is hoe die wêreld daar buite is. En mense, ongelukkig is dit wat Satan met soveel mense daar buite maak. Hy verblind hulle oë, hy verhard hulle hart, en deur hulle ongeloof kom hulle in selfregverdiging in, en sien hulle die lewe in hulle eie oë as reg en as goed. Hulle sien hulle eie dade as reg en as goed. En mense, hierdie mense ken nie God nie, maar hulle dink hulle staan reg in die oë van die Here. Hulle is selfregverdigend, en in hulle eie harte voel hulle staan geregtig voor God. En net so was dit gewees met die mense van Betsaida en die stede wat Jesus Christus nie werklik wou aanneem nie. Hulle het Jesus Christus se werke gesien, hulle het sy kragte gesien, maar daar was geen geloof gekoppel gewees nie. Daar was geen werklike begeerte om tot God te nader nie. En hulle was tevrede gewees met hulle eie geloof in God, met hulle eie gemaklike manier van dinge doen. En daarom het die Here gesê, was daar nie kragtige dade wat daar plaasgevind het nie. Maar daarom het die Here ook gesê, dit sal verdraagliker wees vir Sodom en Gomorra as vir julle in die dag van oordeel. Mense, ons moet uit hierdie gedeelte uitlees, dat daar een ding is, waarmee ek en jy na God toe moet gaan, en dit is geloof. Ons moet na die Here toe gaan met geloof. Ons moet God soek met geloof, wetende dat Jesus Christus by magte is om ons aan te raak, dat hy ons wil aanraak, dat hy ons wil genees. En dink aan die blinde mense, hulle tot Jesus Christus uitgeroep, en hulle het die Here gesê, Here help ons, raak ons aan, ons wil siende word. En die Here het vir hulle gesê, ek wil ook hê julle moet siende word, en daarom sal dit so wees. En ons moet weet, ons dien 'n goeie God. Ons dien 'n God wat ons sal ontmoet met die geloof waarmee ons na hom toe gaan. Maar dan moet ons onsself vanaand afvra, met hoeveel geloof kom ek en jy in vandag se tyd na God toe? Wanneer ons bid in die aande of in die oggende, wanneer ons na God toe gaan, is daar 'n opgewondenheid, is daar daai geloof om te weet, dit wat ons vandag tot God bid, dit wat ons vir hom gee, as ons werklik glo, gaan ons dit ontvang. Ons moet besef wie en wat God is, dat God 'n beloner is van die wat hom soek, dat God 'n beloner is van geloof in hom. Daarom mense, evalueer vandag jou eie geestelike lewe, evalueer vandag jou ingesteldheid, waarmee jy vandag God dien, en meet jouself aan hierdie gelykenis in die woord van God. As ons werklik na die Here toe kan gaan met 'n oop hart, met 'n gelowige hart, met 'n werklike soeke voor God, kan ek vandag vir julle eens versekering gee, en dit is, dat God sal jou ontmoet met die geloof waarin jy na hom toe gaan. Maak nie saak wat die toestand is nie, maak nie saak wat die uitdaging is, wat jy in die gesig staar nie. Gaan na God toe met die nodige geloof, gaan na God toe met die geloof soos 'n kind, en God sal jou ontmoet met daai geloof, en God sal vir jou deurbraak. Hoe groter die honger, hoe groter die begeerte, hoe groter die resultaat. En mag ek en jy wees soos die vriende van die blinde man,
wat deur hulle geloof die blinde man tot by Jesus Christus gebring het en basies hom tot redding gebring het. En mag ek en jy die mense wees wat vurig is van geloof, wat sy geloof ander mense aansteek en aansteeklik is vir ander mense om ook die Here te dien. Maar mag ek en jy nooit wees soos die mense wat ongelukkig saamgesleep moet word nie, wat nie ywer het nie, wat nie lus is nie. Mag ek en jy nooit verkoel en nooit flou word nie, maar mag ons met vanaand se boodskap nuwe ywer, nuwe honger, nuwe begeerte vir God in ons harte opwek. En van vanaand af mense, dink aan hierdie gedeelte, dink aan hoe God die mense ontmoet wat met 'n verwagting na hom toe gaan. Skep elke keer geloof voordat jy gaan bid, voordat jy na God toe gaan. Onthou, God is 'n beloner van die wat hom soek. God is 'n beloner van die wat met geloof na hom toe gaan. Amen. Mense, geseënde week vir elkeen van julle. Ek sien uit om te sien wat die Here vir ons volgende week in store het. Kom ons bid vir mekaar. Kom ons bly geestelik. Kom ons bly sit by die voete van die Here. Vervlou nie in die geloof nie, vervlou nie in die gebed nie, maar bid julle sake deur, staan in 'n soeke voor God en hy sal altyd vir ons deurkom. Lekker week vir elkeen van julle.